Gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. En omdat ons kinders is, is ons ook erfgename. Ons is erfgename van God. Erfgename saam met Christus, aangesien ons deel het aan sy lyding, sal ons ook deel hê aan sy heerlikheid. Ek is daarvan oortuig dat die lyding wat ons nou verdien, nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal laat aanbreek nie. Die skepping sien met spanning en verwagting daarna uit dat God bekend sal maak wie sy kinders is. Ek is daarvan oortuig dat die lyding wat ons nou verdien, nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal laat aanbreek nie. Die skepping sien met spanning en verwagting daarna uit dat God bekend sal maak wie sy kinders is.